Goeiemôre almal. Dankie dat jy vanoggend tyd maak om na hierdie boodskap te luister. Geloof en gehoorsaamheid loop saam soos vriende op 'n pad. Waar die een gaan, volg die ander een. Dis wanneer Jesus van jou iets vra en jy sê ja, dan word jou gehoorsaamheid 'n lewende uitdrukking van wat jou geloof is. Hebreërs 11 vers 6 gee vir ons die volgende boodskap. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en dat hy die beloon wat hom soek. Jesus het self gesê dat dit wys is om hom te gehoorsaam. En tog probeer ons soms alles eers self uitwerk. Ons wil weet wat gaan dit kos. Ons wil weet wat gaan ander mense sê en hoe die storie gaan eindig. Maar al daardie vrae kan ons vertroue so iets wat verswak en die stappe so 'n bietjie vertraag. Die ware uitdaging is nie om al die antwoorde te hê nie, maar om genoeg geloof te hê om die eerste tree te gee. Geloof wag nie vir die perfekte planne nie. Geloof begin met gehoorsaamheid. Mense, 'n stormsterk geloof is nie net goeie bedoelinge nie. Dit is om op te staan, te beweeg en te doen wat God vra, selfs al weet jy nie alles vooruit nie. So, dus as jy vandag hoor dat Jesus jou roep, moenie wag vir die perfekte oomblik nie. Gee daardie eerste tree, vertrou hom. Doen dit net, want geloof wat gehoorsaam is, is geloof wat leef. Kom ons bid saam. Here, help my om te doen wat U van my vra. Help my om met 'n stormsterke geloof aan U gehoorsaam te wees. Amen. Jy moet 'n ongelooflike dag beleef en weet